Goeiedag, welkom bij ons eerste Pinksterpunt hier vir hierdie jaar. Soos dan saam is voor die Here, as gelowiges, kom ons raak iets stil vir so 'n oomblik. Luister na my stem, dan sal ek vir jou God wees en jylle sal vir my 'n volk wees. Liefdes, die Here groet ons vandag. Genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ek gaan vir ons lees Gesang 74, strofe 1 en 2. Gesang 74, strofe 1 en 2, waar ons dan ook so die Here gaan loof met hierdie woorde. Alles is genade, onverdiende guns alleen. Die verlossing uit die kwade kan net U, o God, verleen. U het ons reeds langs tevore as die eiendom beskou, ons in Christus vasgehou. In Hom is ons uitverkore, ons sal oor U liefde juig, dankbaar van die guns getuig. Strofe 2, Christus kom deur ontferming, deur hom reik u ons die hand, die neem sondaars in beskerming, liefde ver bo ons verstand. Christus red ons deur sy dade, hy laat ons liefde sien, liefde wat ons nooit verdien, hy herskep ons uit genade, ons sal u liefde juig, althans ons sal oor die liefde juig, dankbaar van u guns getuig. So is dit die woorde van Gesang 74, strofe 1 en 2. Nou, by vanoggendse se Pinksterbid hier gaan ons dan nou ook kyk na Jeremia 31, vanaf vers 31 tot 34. En dit is ons skriflesing dan vir vanoggend. Jeremia 31, vanaf vers 31 tot 34, so jy kan so lank soen toe blaai. Na daardie gedeelte toe, Jeremia 31 vers 31 tot 34. Maar voordat ons saam met die woord van die Here gaan lees, kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, ons Here, dankie vir hierdie geleentheid wat ons weer het. Waar ons besig is dan ook met die Pinksterbidure van die jaar 2020. Ja, Here, vreemde omstandighede, snaakse omstandighede, onregverdige omstandighede. Maar dankie, Here, nogtans vir hierdie geleentheid wat ons het om U woord te mag verkondig en kan verkondig. Ja, want ons weet, in China, dat vooral in die tydperk waar daar inperking was, het die regering selfs video-opnames of regstreekse uitsendings van eredienste verban. So het die communiste daar ook, so het die Christendom aangepak en aangevat en het ook so probeer verhoed. Maar hier is daar nog genade vir ons, terwyl die communiste met hulle ander dinge besig is en nog nie so hard en fel op ons hulle reels en andere dinge op ons afvier nie, het ons nou ook geleentheid om so die evangelie te verkondig, sodat die eer en die roem aan U gegee mag word. Dankie vir hierdie geleentheid, Here. Dankie dat ons ook so saam kan stil word. En Here, gee waar ons dan uit die woord uit gaan lees vir ons, dat U ons rustig sal maak, en kalm te maak, en dit wat ons lees, en dit wat ons dan ook tydens die woordverkondiging hoor, dit ook ons harte sal raak, en ook so ons lewens sal verander, ons sal bemoedig, en ons sal troos, en ons ook tot bekering sal roep, en sal besef, dat U getrou is, U is getrou aan die verbond, sodat ons U reg kan ken. Amen. Liefdes, ons lees saam Jeremia 31, vanaf vers 31 tot 34. Kyk, daar kom daar, spreek die Here,
dat ek met die huis van Israël en die huis van Juda een nieuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het op die dag, toe ek hulle die hand gegryp het om hulle uit Egipteland uit te lei nie, en my verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebiede oor hulle was, spreek die Here. Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israël sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binnenste en skryf het op hulle hart, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my een volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie, en sê, ken die Here, want hulle sal my allemaal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here. Want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe, en aan al hulle sonde nie meer dink nie. Tot sover ons skriflesing, en ons gaan dan vanochtend dan ook kyk na daardie vier verse van Jeremia 31 vers 31 tot 34. Dis dan die woord van die Here wat dan vanochtend tot ons spreek tydens hierdie eerste Pinkster biduur. Nou geliefdes in ons Here, wanneer ons die onse Vader of ons eie gebede bid en ons bid, laat U ryk kom. Of althans, wanneer ons bid, ons Vader wat in die hemel is, verskoon tog, wanneer ons bid dat ons Vader wat in die hemel is, dan besef ons dat God die Vader nou ook ons Vader deur ons Here Jesus Christus is. Uit genade uit is hy nou ons Vader. En daarom kan ons tot hom bid en ons weet dat hy wat ons Vader is ook alle goeie dinge aan sy kinders sal gee. Ja, ons wat nou sy kinders is. Ons wat vroeger van hom al weggedwaal het, wat vijande van hom was, ons kan nou na hom toe kom en sê, Here, en al ons dan ek hier, Here, dankie vir dit wat ek het, en dankie wat u vir my gee, dankie dat ek u daardeur kan dien. Here, help my om vir u te lewe. Nou net om gauw mooi achtergrond te gee van die onse Vader. Die onse Vader, die gebed, bestaan, ons noem het, uit 6 bede, gebede uit. So, daar 6 gebede. En die eerste gebed waarna ons dan, of bede waarna ons dan vanochtend gaan kyk, in die eerste Pinkster biduur, is die woorde, of is die bede, laat u naam geheilig word. Nou wat beteken hierdie woorde? Wat beteken is wanneer ons sê, wanneer ons bid, laat u naam geheilig word. Eerste plek, die Heidelbergse Katechismus stel het soos volg: gee ons ten eerste dat ons u reg ken en u in al u werke waarin die almag, wysheid, goedheid, geregtigheid, barmhartigheid en waarheid helder skyn, mag heilig, roem en prys. Dan ook, dat ons hele lewe, ons gedagtes, woorde en werke so mag skik en rig, dat u naam om ons ontwil nie gelaster word nie, maar geëer en geprys mag word. Die vraag is, wat is die? Eerste bede is, laat u naam geheilig word. En so gaan ons dan vanochtend na die eerste punt kyk, want ons sê, van hierdie gedeelte, van laat die naam geheilig word, is daar die eerste punt wat sê, om God reg te ken. Om God reg te ken. En so hoor ons dan, in vanochtend sy gedeelte, dat die Here getrou is aan sy verbond, so dat ons hom reg kan ken. Nou, hoe doen die Here dit? Hoe is hy dan getrou aan sy verbond, dat ons hom reg kan ken? In eerste plek is, dat hy die verbond volledig kom maak. Hy maak het volledig. In die tweede plek stuur hy ook sy Heilige Gees aan ons. So dis die twee punte. Hy maak die verbond volledig en hy stuur sy Heilige Gees aan ons. Ja, geliefdes, hoe is dit om die Here reg te ken? Hoe moet dit wees? Ja, ons weet dat mens van die begin af gemaak is om God reg te ken. Adam en Eva is so geskape, so dat die Here reg kan ken. En sy beeld en gelykenis, met ander woorde, regverdig, sonder sonde, heilig, en dat hulle ook volgens sy wil sal lewe, en hom van harte sal lief hê, en hom sal dien.
Ja, hoe wonderlik moes dit nie gewees het om die Here waarlik te ken, reg te ken, soos hy hom ook self aan hom bekend maak, om te weet, ja, dit is hy. En so moet ek ook vir hom lewe. Mag liefde sonde het hierdie verhouding tussen God en mens kon vernietig. Toen die mens in sonde geval het, het hulle nie na die Here toe gekom en gesê, Here, help my, Here, waar is in die nie? Hulle het aan 'n pad gekies en weggekruip. Adam het gesê, ja, hulle het weggekruip omdat hulle agtergekom, omdat hulle naak is, maar dis nie die eintlike rede, die rede is omdat hulle teen hom gesondig het. Hulle was ongehoorsaam teen hom gewees. Hulle is nou vyande van God en wou nie meer naby hom wees nie. Uit hulle eie het wou nie meer saam met hom wandel nie. Hulle was dood in hulle misdade en sonde vir die Here. En so het dan ook reg deur die geskiedenis gegaan. Dink net, Kain het sy broer Abel doodgemaak en al daardie gebeure, chaos, wanorde en goddeloosheid. Ja, dis dan alles was dan genadiglik ook gelowige leiers en gelowige konings gewees, maar tussenin sien ons dat daar ongelowige leiers en ongelowige konings was. Saam met die profete wat deur die Here geroep was, was daar ook valse profete gewees, wat allerlei storiekies vertel het en so die volk so geboeiend met hulle woorde, met valshede en hulle, dat hulle op 'n laurus het, want hulle het gedink, ja, ons is nageslag van Abraham, daarom sal die Here met ons wees. Hulle het nie gedink aan die vereiste van die Here dat hulle hom lief hê en hom dien met hulle hele hart nie, want die Here het hulle uit Egipte land verlos, hulle voorgeslagte, hy het hulle in die beloofde land ingebring, hy het allerlei dinge vir hulle gedoen, hy sorg vir hulle, hy het al daardie dinge gedoen, maar hulle besef dit nie. En ons hoor hoe die Here dan die profeet Jeremia oordeel verkondig aan Israel, aan Juda, maar ook die volke om hulle, en ons hoor wanneer die goddeloosheid wat beskryf word, dat dit wat Jeremia gaan doen, interessant is, ons hoor wat die Here ook aan hom sê, kyk, ek stel jou vandag aan oor die nasies en oor die koninkryke om uit te ruk en om te gooi en te vernietig en te verwoes, om te bou en te plant. Jeremia 1 vers 10. So die Here stuur Jeremia uit met 'n spesifieke doel. Hy moet deur die genade van die Here die woord van sy woord gaan verkondig. Hy moet uittrek, hy moet plant, hy moet vernietig, hy moet regmaak. Daardie woorde van die Here, dit is dit wat gaan breek en wat gaan plant en wat gaan opbou en wat gaan uittrek. Ja, die persone en die volk self, Israel, het nie God geken nie. Hy het nie die ware God geken nie. En geliefdes, te midde van die gewisse oordeel wat die Here oor die volk uitspreek, Israel, soos weet in die Noordryk en Juda in die Suidryk, waar Israel dan ook vroeër weggevat is in ballingskap en Juda later, het hulle die straf dan ook ervaar. Ballingskap en vrou Juda, wat die hoofstad van die koningskap van Dawid vernietig is. Die stad is vernietig, daarmee saam die tempel. Die tempel waar die huis van die Here is, wat dui op die Here se teenwoordigheid, God met ons, is totaal en al vernietig. En te midde daarvan sal die Here 'n nuwe verbond sluit of 'n nuwe ooreenkoms sluit met die gelowiges. Nou waarom sal die Here 'n nuwe verbond sluit? Wat beteken dit as die Here sê, kyk, daar kom daar, ek het met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond, of wat ek 'n nuwe verbond sal sluit? In die eerste plek moet ons onthou dat die ou verbond, soos daarna verwys word, nie foutief was nie. Dit beteken nie dat dit nou gefaal het en nie sy doel bereik het nie, daarom vier die Here as te ware van die tafel af en nou wil hy 'n nuwe plan hê. Nee, dis nie waaroor dit gaan. Die Here het dan die verbond aan die begin af met Adam gestel. Die verbond van die skepping om gehoorsaam te wees aan hom, om hom te dien, om hom lief te hê. Daar die sondeval gekom. En die verbond het uitgekring na Noag toe. Deel van Adams nageslag ook na Noag. Met die chaos wat daar was en die ongelowiges. En toe dit uitgekring na Dawid of na Abraham toe.
En ons hoor een nieuwe fase wat uitkring naar Moses toe en ook zo naar David toe. So, die Heere het aan die begin die verbond gesluit uit verschillende fases wat ons kan sê. So we die klip in water gooi, dan maak hy sulke kringe uit. Die verbond is diezelfde, het net verschillende fases. En hierdie Edenverbond wat nou uit verschillende fases bestaan, is nie is dan volmaak. Is nie dat het onvolmaak was en dat het niks kon recht kry nie, en onvoldoende was nie. Nie, die verbond was goed, dit was recht. Maar omdat die mens in sonde geval het, omdat hy sondig is, kon hy nie aan die verbond voldoen nie. Hy kon nie aan die Here gehoorzaam wees nie, wat die Here gesê het, ek sal vir jou God wees, ek kom na jou toe. Hier is ek. Ek is by jou. Dan moet jy vir my volk wees. En hulle daarin geval, en ons weet, hulle het. En ons sien die realiteit van die sondigheid van die mens, die mens keer op keer geval in hulle gehoorzaamheid. Hulle het, dit weet ons, dit bleef ons ook in ons eie lewe, hoe ons worstel in die sonde, hoe ons keer op keer val, en dan weer opstaan, deur die krag van wat die Here aan ons gee. En dit dui op dat die Here getrou is. Hy is die getrou en ons sien keer op keer hoe die mens ongehoorzaam is. In baie gevalle Israel vooral, hoe hulle ongehoorzaam is. En as jy mens net dink aan die trek uit Egypte, uit hierdie woestyn, hoe hulle ondankbaar en ongehoorzaam was, het die Here getrou gebly. Die Here is getrou aan sy verbond. Nou, kan ons sê dat onregverdig is, dat die Here 'n verbond met die mens gesluit het, en dat hy vereis daagstel dat hulle aan hom gehoorzaam moet wees. Hy kom na hulle toe as om vir hulle God te wees, en dan vra hy, hê my lief, dien my, wees vir my volk. Is dit onregverdig van die Here? Is dit onregverdig? Nee, dit is nie. Want onthou, die Here het mos aan die begin die mens goed en reg geskape, om hom reg te ken. So, hulle kon dit vroeger doen, die Here het hulle so gemaak, as gevolg van hulle ongehoorzaamheid, het dit nie duidelik na vore gekom nie. Maar as gevolg van die mense sonde en die val in die sonde, die Here ons beloof van een wat sou kom, verlosser wat sou kom. Die Here is getrou. En die doel van die verbond, hoekom die Here dan 'n verbond sluit met die mens reg deur die geskiedenis, is omdat hy mense wil verlos, omdat so dat hulle in 'n verhouding met hom staan, soos hy aan die begin die mens gemaak het. So dat daar soos wees, soos Adam en Eva saam met hom in gewandel het, so moet dit ook weer wees. En dis die doel van die verbond. Die Here is getrou in die verbond. Hy sluit dit, sê, wees lief vir my, maar keer op keer het hulle daar in geval. En hulle, die mens self, ons self, het nie, kan nie, en het ook nie die verbond volledig gemaakt nie. Nou, in hierdie geïnspireerde woorde van Jeremia wat ons gelees het, hoor ons dat die Here ook die gelowiges onder die volk sal herstel. Daar word gepraat van 'n oorblyfsel gewoonlik wat ons lees. En hulle sal terugkeer na die beloofde land, want onthou, die Here het die belofte met Abraham gesluit dat hy die volk sal terugbring, of dat hy aan hom die land van die Kanaaniete sal gee. Dit het ook so gebeur, die koninkryk, en toe skuif hulle uit. Die vereiste was dat hy hulle vir hom 'n volk moet wees, dan sal hulle daar bly in veiligheid. En daar moes hulle ook hulle roeping uitleef teenoor die ander volke, dat die ander volke kan sien, maar hierdie mense is anders. Soos Rahab gesê het, ons het gehoor van die Here van Israel, die dinge wat hy gedoen het. En dis wat hulle moes doen. En so hoor ons dat die Here dan ook getrou is aan hy belofte, dat die volk sal terugbring na die beloofde land toe, na Palestina toe, en hy het ook met die Persiese koning Kores wat het ook gedoen het. So die Here is getrou aan sy belofte, aan sy verbond. En hy het dit ook so gedoen, hy het ook herstel gebring. Maar dit het eers na die straf gekom, sien ons. Maar so sien ons dat daar ook 'n voller realisering of 'n volledigmaking van hierdie verbond is, wat nie by die mens te vinde is nie, want die mens is nie getrou aan God nie.
Nou waarom moet daar so volledig maken wees van die verbond en hoe sal dit plaasvind? Ons het ons net nou gehoor dat die woorde van die onse Vader laat die naam geheilig word. In die eerste plek daarop dui dat die Here reg geken moet word. Dat ons die Here reg wil ken. En dit is om in een verhouding met God te staan. Dit hoor ons dan in vers 3. Ek gee my wet in hulle binnenste en skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my een volk wees. Om in een verhouding met die levende God te staan, soos die Here ook die mens aan die begin gemaakt het. En so die Seun van God mens geword, hy het met sy menswording al reeds vernedering ervaar, nie net toe hy gegees is nie, nie net toe hy voor die Joodse raad verskyn het en hulle op hom gespoeg het, en hom bespot het nie, en hom belaglik gemaakt het, en hom met stokke geslaan het nie, en met die vuis geslaan het nie, nie, hy het al reeds toe hy mens geword het, ons vorm aangeneem het, toe hy reeds gedoop is, deur Johannes, waar die Israeliete moest teruggaan na die woestijn toe, waar Johannes die dooper vir gesê het, die feit dat jy sê, jy is nageslag van Abraham, beteken nie, jy is nou een verloste nie, jy is een kind van God nie, jy moet ook soos Abraham leef, hulle moest teruggaan om so gedoop te word, om te besef, maar, ek moet die Here lief hê, ek moet hom dien, selfs daar, die een wat sondeloos is, moes gedoop word, het al die dinge ervaar, hy het aan die kruis gaan, hy het gesterf, maar hy het in die dood het opgestaan, en so die dood en die sonde oorwin, so dat ons in 'n verhouding met ons hemelse Vader kan staan. Hy het die verbond volledig kom maak, ons wat sondig is, en worstel in die sonde, en wat het nooit kon doen en reg kry nie, het die Here ons in die begin beloof, daar sal een kom, en hy het kom volledig maak. Hy was ten volle aan sy Vader gehoorsaam, het hom lief gehad, en hom gedien. Deur ons Here Jesus is God nou ons Vader. Daarom kan ons bid, kan u bid, laat u naam geheilig word. Laat u naam geheilig word. Dan wil hy ook God reg ken. En hierdie kennis wat ons van die Here het, is nie oppervlakkig nie. Dis nie net hoe ek voel nie. Maar die kennis kom uit die woord uit. Want sonder die woord sal ons nie die Here reg ken nie. Sal ons nie weet wie hy is nie, wat hy beloof het, wat hy gedoen het, wat hy nog steeds doen nie. En ook in die toekomst sal doen nie. Ons sal nie reg geken het nie. Sonder die woord wat hy vir ons gegee het. Ons kan hom nie los van sy woord ken nie. En wanneer ons hemelse Vader reg ken, deur ons Here Jesus Christus na hom toe gaan, dan sal sy naam geheilig word. En ook so in ons gebede en in ons optrede. Dan sal die waarheid van en oor hom verkondig word. Dan sal sy naam geheilig word, hy sal verheerlik word deur dit wat gesê word en gedoen word. Ons hemelse Vader se naam word geheilig wanneer ons hom reg ken. Ons kan immers hom reg ken wanneer ons in 'n verhouding met hom staan. Wanneer die Here sê, ek wil vir jou 'n God wees, wees jylle vir my 'n volk, wees jy vir my 'n seun, vir my 'n dogter, dan ken ons hom reg. En dit slegs deur ons Here Jesus Christus. Hy wat nou die verhouding tussen ons en God kom herstel het. Want onthou, vroeger wou ons nie in 'n verhouding met hom staan nie, wou ons niks van hom al weet nie. Ons was geestelik dood in ons sondes en ons misdade. Ons wou niks weet. Hy wou nie vroeger weet wat hy vroeger gedoen het, wat hy nou nog doen in die toekomst sal doen nie. Hy wou niks weet van sy beloftes nie. Jy wil maak soos jy wil. Maar jy het graag hier oor uitgeleen aan die mense wat iets oor die God van die Bybel sê. Ek het maar net gehoor, iemand sê iets en kom ons luister dan maar, kom ons lees wat die Koran sê of iets oor die internet. Laat ons hoor wat hulle sê. Het jy oor uitgeleen, maar dit was nie altyd die waarheid of
die Bijbelse objectiviteit nie, nee, dit was die wat daai en die en daai en gesê het. Dis behoortigheid. Ja, het gehoor wat die persone sê oor die gewraakte God van die Christene. Maar nou staan ons in een verhouding met ons Hemelse Vader, deur ons Heer Jesus Christus. Hy het die verbond volledig kom maak. Daar die verbond wat die Heer met Adam, met Noach, met Abraham, Moses en David en die volk ook so gesluit het en hoe het uitgekring het, het hy gekom en het die laaste kring gevat, soos met sy klip in die water gooi wat so uitkring, het hy die laaste kring gevat en hy het dit volledig gemaakt. Dit wat Adam, regdeur, Moses, David, allemaal nie kon doen nie en nooit sou kon doen nie, het hy kom volledig gemaakt. En nou, nou ken ons Hemelse Vader reg. Jeremia verkondig aan die volk dat hulle in hulle verhouding met God sal besef en ervaar dat die wet nou op hulle harte geskryf is. Nou hierdie woorde wat die volk tot die volk gerig word, is nie onbekend aan hulle nie, is nie vreemd nie. Want in Deuteronomium 6 vers 6 lees ons dit. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. Met andere woorde, dit moet deel wees van jou gedagtes, deel van jou dade. Jou gedagtes en jou dade moet ooreenstem met die wil van die Here, met die wet van die Here. Jy moet hom lief hê, jy moet hom dien. Die wet moet hulle dryf. Die wet moet hulle drijf om die Here lief te hê en hulle naaste soos hulle self. Hierdie woorde word tot die volk gerig. Dit moet as te ware automatisch in hulle werk. Want onthou, God het die mens in die begin so gemaak. Ons weet ongelukkig dat die volk aan die Here ongehoorsaam was. In die meerderheidsgevalle was daar afvalligheid, goddeloosheid gewees, wat geheers het. Recht, ons lees het recht hier die Bijbel sien, ons identificeer ons met daardie mense wat ons lees in die Bijbel. Dit is nie net sprookie verhale wat alles net goed gaan en recht gaan en nie, dit is die realiteit van die wereld, van die sondegevalle wereld. En so kan ons terdoops na onsself kyk. Ons as ongelowiges vroeger, was daar nie een greintjie begeerte by ons gewees om die Here lief te hê en om te dien. Ons wil nie volgens God se wil lewe nie. Wat is hierdie 10 gebooie? Dit is dinge wat ons net wil vashou. Nee, ons wil niks daarvan weet nie. Daar was niks gewees in ons harte om vir die Here te lewe. En die profeet Esegiel het later, was hy saam met die volk in ballingskap, en in ballingskap het hy dieselfde verkondig. Die Here sal sy gees in hulle harte uitgiet en hulle sal lewendig word. Geestelik lewendig word, want hulle is vroeger geestelik dood. So sal hulle lewend vir God word en hulle sal hom reg ken. Dit hoor ons vooral in vers 34, want hy sê, en hulle sal nie meer elkeen aan sy naaste en elkeen aan sy broer leer nie en sê, ken die Here, want hulle sal allemaal my ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here. Want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. Vers 34 van ons gelese gedeelte. Daarom, hoor jy, dit wat ons gelees het, daarom sal die Here sy naam geheilig word. Hulle sal hom reg ken. Hulle sal tot hom bid, volgens sy wil bid, en volgens sy wil lewe. Hulle wil hom reg ken. En so het ons Here Jesus Christus tydens sy laaste onderwysing aan die disippels dan ook verduidelik dat hy die trooster sal stuur. Die trooster sal stuur wat met hulle sal wees, want hy gaan hulle verlaat. Hy gaan opvaar na die hemel, waar hy saam met sy Vader gaan regeer as koning. Dan gaan die trooster kom, die Heilige Gees gaan kom, hy gaan met hulle wees, hy gaan hulle lei in die waarheid, hy gaan hulle krag gee.
Hy gaan in die waarheid lei volgens wat die Here Jesus aan hulle verkondig het vanuit die Ou Testamentiese geskrifte. En wat hy volledig kon maak het, gaan hulle dan ook in die waarheid gelei word. Hulle gaan hom dien. Hulle gaan die waarheid verkondig van die een wat gekom het om alles volledig te maak, die verbond. Dit wat die mens nie kon doen nie, sodat ons om reg kan ken. Ja, so is die Gees van God op Pinksterdag uitgestort. Hy was met hulle gewees, hy het hulle gelei. En ons het gehoor, mens lees dan ook hoe die apostels in bekende tale spreek om so die evangelie aan die volke te verkondig, so daar gelowiges onder elke volk na vore sou kom, die ware volksgenote, Gods volk onder elke volk na vore sou kom. Die Gees het ook so in die harte van die Jode gewerk om die Here te ken, soos hy hom in die skrifte bekend gemaak het, en soos die Here Jesus dit ook dan duidelik kon maak het, sodat hulle hom kan lief hê en dien, gehoorsaam en reg kan ken, en alles wat hulle doen, hom kan verheerlik. En daarom sal sy naam geheilig word. Liewe broer en suster, sodat ons ook die Gees van God ontvang. Hy het ons geestelik lewend vir God gemaak. Ons het hom nou lief. Ons wil hom dien volgens sy wil, volgens sy woord. Ons wil hom dien volgens die waarheid wat in die woord vast staan, en nie wat elke Jan Rap en sy ma dink nie, maar wat hier staan, daaruit wil ons hom dien, van Genesis tot Openbaring. Ja, u bid in die krag van die Gees en die geloof tot die Here. Want jy weet, my Hemelse Vader gee alle goeie dinge aan my, ek wat nou sy kind is, deur die Here Jesus Christus, ek wat nie hom wou ken nie, ken hom nou uit genade uit. So gloei jy in die hart en die geloof. En wanneer ons dit doen, wanneer ons hom reg ken, weet wie hy is, wat hy gedoen het, wat hy ook sal doen, wat sy beloftes vir ons is, dan, en dan vir ons lewe, sal sy naam geheilig word. Sal ons hom reg ken. Ja, die eer kom nie u, kom nie my, hoef enige iemand anders toe nie, nie, dit kom hom alleen toe. Hy is getrou. Hy is getrou in sy verbond, sodat ons hom reg kan ken. Hy doen dit, ons doen dit nie. Hy wat sy verbond handhaaf en uit genade uitvoer, want ons het dit alreeds tevore verbreek. Hy is die een wie sy naam bo alle name bely en verkondig word, sodat die Godsvolk onder elke volk hom reg kan ken, en dat sy naam geheilig kan word. Hy is die koning en die Heer. Geliefdes, wanneer ons die onse Vader sou bid en daarmee sou sê, laat die naam geheilig word, bely ons daarmee dat ons die Heere reg wil ken. Ons wil hom ken en hom dien, soos hy vir ons in die Bybel sê, ons hom moet dien en hom moet ken. Nie wat iemand anders dinkie, maar wat die Bybel duidelik stel wie hy is, wat hy gedoen het, hoe hy ons verlos het, hoe hy met ons is, en dat hy ons tot in ewigheid saam met hom sal wees. Om die Here se naam nie te heilig nie, met ander woorde, om te praat oor die Here en te verkondig dinge oor die Here, dit wat nie waar is, die wat valshede is, wat verkeerd is, en dinge wat hy nie aan ons bekend gemaak het nie, maar ons verkondig het, dan word sy naam nie geheilig nie. En dan is dit, met ander woorde, die oortreding van die derde gebod. Sy naam word eilig gebruik. Daar word valshede aan sy naam verbind. Daar word dinge oor hom gesê, oor wie hy nie is nie, wat hy nie gedoen het nie, en wat hy ook nie sal doen nie. Dit word gesê, en dit is die oortreding van die derde gebod. En wanneer ons nie die Here reg ken nie, en wanneer ons nie reg oor hom praat nie,
dan lewe ons nie reg volgens sy wil nie, want ons ken hom nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Maar deur die genade van ons hemelse Vader, is ons nou deur sy steen, sy aangenome kinders. Hy het ons verlos. Hy is getrou aan sy verbond, so dat ons hom reg kan ken. Deurdat hy die verbond volledig gemaak het deur die Here Jesus Christus, wat daarin gehoorsaam was. En hy het sy gees gestuur om ons nuut te maak, so dat ons hom reg kan ken. Sy seun het ons verlos van die sonde, so dat ons nou in 'n verhouding met hom kan staan, 'n herstelde verhouding. Hoe wonderlik is dit nie? Nou kan ons God reg ken. Ek sluit af met die woorde van Openbaring 21 vers 7. Hy wat oorwin sal alles beerwe. En ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. Nou ken ons Here reg en wanneer ons Here Jesus weer kom, sal ons hom ten volle ken. Amen. Liefdes, ek gaan so 'n paar oomblikke of minute kans vir stilgebed gee. En waar jy daar ook daar rustig sit, kan jy vir so 'n paar minute stil word voor die Here, tot hom bid en daarna sal ek afsluit met gebed. Kom ons sluit die oë. Ons Here Jesus, ons koning, ons verlosser en ons middelaar. Dankie dat ons ook so tot U kan bid. Dankie dat ons deur U tot ons hemelse Vader kan bid. Ja, hy is nou ons hemelse Vader deur U genade, deur die verlossing wat U aan ons geskenk het. En hy gee alle goeie dinge aan. O Hemelse Vader, dankie dat ons U reg kan ken en U ook reg mag ken en dat U naam daardeur geheilig word. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U getrou is aan die verbond wat U al in die begin af gesluit het met die mens. Dat U nie een oomblik daarvan afgewyk het nie, want U is God. U is nie sondig nie. U het nie sonde nie, U is lig en daar is geen duisternis in U nie. Daarom is U getrou. Ai Here, as ons dit maar net mag ken en kan doen. Want ons is nie altyd getrou nie, Here. Maar dankie dat U 'n voorbeeld vir ons is en dat ons kan sien en ook beleef wat getrouheid is. Ja, dit het ons gesien in ons Here Jesus Christus. Ja, Here Jesus, wat U gedoen het, die gehoorsaamheid, die vernedering aan die ook die sterf aan die kruis en die opstanding, U was gehoorsaam. Dankie vir U getrouheid en wat ons ook kan vaar deur die Gees en daardie getrouheid. Dankie Here vir U liefde en die genade.
En gee dat ons, u wat getrouw is in die verbond, so dat ons die reg gaan ken, waar u die Heer Jesus gestuur het om het volledig te maken, maar ook Gees gestuur het, wat in ons werk om ons lewend te maken. Dank je, Heer. Dank je dat ons die reg kan ken. Dis wanneer ons sê, onze Vader wat in die hemel is, laat uw naam geheilig worden. Die naam wordt geheilig, wanneer ons uw recht ken, en ook daar volgens die wil leven. Amen. Ik sluit af met die woorden van Psalm 116. Psalm 116 gaan ek vir ons lees, die beruimde Psalm, strofe 1 en 10. God het ek lief, van die getrouwe Heer, hoor na my stem uit vrye welbeha, ek roep hom aan in al my levensdae. Hy skenk my op, hy red my, keer op keer. Strofe 10, ek sal die naam met dank erken en prys, te midde van die feestelike skare, Jerusalem, ek hoor om jou altare, die lofgeluid wat tot Gods eer verrys. En so word ons Here se naam geheilig, want ons om reg ken en om lief het, en daarvolgens lewe. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here, en gaan ook in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God die Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, gaan nou bly met elkeen van u verder. Amen.